Ek het julle gesê, hoekom wil ek 'n vrou nie? Of wat is die nodigste op die stadium? Ons almal van ons wil hê 'n vrou. Dat hy minder kan praat en kan rustig raak. Nee, hy praat so raak. Daai is die laaste op sy pyl. Louis lyk baie gelukkig vir ons. En ek dink julle kan moet, Ek sien hy is benoud want hy moet 'n besluit neem een van 'n tyd en hy het 'n groot besluit om te neem is twee oulike meisies so. Ek dink dit gaan nie maklik wees om. Rooi beeste. As ek jou nou so kan vra, Ja, maar so, nee. Ja, ja, Louis. Ja, van Louis. Ja, maar Louis mag hier staan nee, as ek sê. Nee, ek hou vir keer weg. Dis goed vir Kani. Virie ek is sy peer maak met hom. Ons is baie erg vir hom. Baie. Wat vir my opgeval het van die twee was dat hulle vreeslik opreg is. Ek dink hulle is op dieselfde plek as waar Louis is. Hulle soek. Jy weet, hulle soek daai regte een. En dis vir my nogal mooi gewees. En dan moet ek sê hulle lyk vir my so sissies. Hulle lyk vir my so sissies, so ek kan nie vir jou sê die een staan vir my uit nie. En hulle kom so goed oor die weg. Mag hy net een huis toe vat of kan hy nou nie met al twee? Want volgens my pas hulle al twee baie mooi by hom. Ja. Louis sal weet wie meeste by hom gepas, maar dit wat ek gesien het is, al twee kan werk. Jesus, hierdie vleis is groot. Dis nogal stukke vleis hoor. Ja, maar daar is bietjie te veel. As jy hom skep en sny ons om, dan maak jy net soos jy wil. Zo'n deel, ik kan altijd weer skip. Het is al die plek voor die vlees. En ek het sy bord ook vastgehou. Hy was bezig met vlees te snij, want het was groot stukke steak. Ragie, gaan ek vir hierdie stukje gee of wil jy volle? Nee, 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 dankie. En toe ons gaan sit, toe sien ek ook, maar hulle het goed in hulle bord tot ek nie het. Toe sê ek vir hom net dankie vir my vlees. Dus hy sê, dan was op my bord. Sê, Louis, nee. Gekryg goed. En toe staan hy op te gaan haal hy vir my vlees hier, so. Hy daarom nog steeds gedoen. Dit is verskriklik jammer. Dankie, Louis. Ek dink die keuse tussen die twee meisies gaan op die einde van die dag by hom lê. Ons elkeen het ons opinie, maar ek het vir myself aan die begin gesê, dis belangrik dat hy sy eie keuse maak. So ek voel daar is 'n spesifieke meisie wat ek voel in my persoonlike kapasiteit sal beter by hom pas. Maar op die stadium kan ek glad nie sien waantoe sy keuse lei nie. Die mense hou van hulle. Baie. Almal sê net sterkte, ek splek nie jy nie. Ek wens dit was nie so nie. Ek is baie gelukkig dat twee sulke oulike mense is. Maar ek hoop dit word op 'n kol bietjie makliker.